Ek is pastoor Charlie en hierdie is die Warrior Podcast. Kom geniet saam met my inspirerende boodskap uit die woord van die Here. Goeiemôre vertrou, dit gaan met jou goed. Moes jy ook al ergens in jou lewe staat gemaak het op rigtingaanwysers om by 'n bestemming uit te kom? Dalk het jy gestop en iemand gevra om die rigting aan te wys. Dalk het jy 'n padkaart gebruik. Dalk het jy 'n GPS gebruik, maar jy het jou vertroue in 'n persoon, 'n metode of 'n voorwerp gesit om jou by jou bestemming uit te kry. Die vraag wat ek jou vandag wil vra is, waarin sit jy jou vertroue om jou by jou bestemming of jou doelwit uit te kry? Een van die mooiste gedeeltes in die woord van God wat ek graag gebruik as 'n padkaart om my by my bestemming uit te kry, is ongetwyfeld Psalm 27. Kom ons gaan kyk na Psalm 27. En kom ons gaan kyk waarin het Dawid sy vertroue gesit. Hoe het sy rigtingaanwyser gelyk? Psalm 27 vers 1 en 2 sê die volgende: Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? Hoor baie mooi hoe begin Dawid. Hy begin en hy sê die Here is sy lig en sy redder. Hy sê hier sy volle vertroue is in God. Sy volle vertroue is in God om sy rigtingaanwyser te wees. Ek en jy het lig nodig om ons rigting aan te wys in die donker. En daarom sê Dawid, die Here is my lig. En hy gaan verder, hy sê die Here is my redder. Hy sê alles wat hy het is in God en daarom sit hy sy volle vertroue in God. Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Baie mooi. Hy sê vir wie sou ek bang wees? Dit is vir God belangrik dat ek en jy nie bang is nie. En daarom sê hy vir ons 365 keer, moenie vrees nie. Want waar daar vrees is, kan daar nie geloof wees nie. En waar daar nie geloof is nie, kan ons God nie behaag nie. Want die woord sê, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. En daarom laat Dawid nie toe dat vrees hom kelder nie. Hy weet dat vrees kom en klop voor die deur van sy hart, maar hy gaan vrees nie inlaat nie. Dan sê vers 2: As misdadigers op my afstorm om my dood te maak, my teestanders en my vyande, dan is dit juis hulle wat struikel en val. Sê die woord van God nie vir ons dat geen wapen wat op ons gerig word sal slaag nie. Dawid het geweet wie sy lig en sy redding, en Dawid het nie toegelaat dat vrees inkom nie. En omdat Dawid nie toegelaat het dat vrees inkom nie, het hy geweet wie en wat hy in God is, dat geen wapen wat op hom gerig word sal slaag nie. Ek wil vir jou vandag sê, maak God jou redder, jou lig en jou toevlug. En moenie toelaat dat vrees inkom nie, want waar daar vrees is, is daar nie geloof nie. En waar daar nie geloof is nie, kan ons God nie behaag nie. Mag jy 'n mooi dag hê.